Hallo en welkom by Farmspace. Ons staan hier so in Afridome in Parys by die Manso Select Brahman veiling en ons gaan 'n bietjie praat met Riaan van Rat Brahmane oor die vroulike diere wat hy gebring het vir môre se veiling en dan ook 'n bietjie waarvoor hulle selekteer as hulle selekteer vir vroulike diere op hulle plaas. Kom ons hoor 'n bietjie meer. Hallo Johan. Riaan, gaan dit goed? Goed, dankie self. Baie welkom in die dome. Jy het ons gevang hier so met 'n vars bytjie reën. Maar daarom het ons 'n duim om ons te keer. Gelukkig is ons onderdak. Ja, Johan, jy vra my oor my beeste. Die vroulike diere, ja, die agter jou staan. Ja, kyk, ons teelbeleid is, sê ons teel vleis. Ja. Ek sien hy staan daar so. En hy staan groot hier so. Ja, dit beteken nie ons soek 'n reus van 'n dier nie. So die beginsel is om 'n medium ram tipe beest te teel. Ek dink 'n tipiese voorbeeld kan jy hierso sien die rechte, lot 9 nou ja. Ja, lot 9 is 'n regte vat ons so deur die koe ja. Yes. Ek dink die eerste ding wat jy wil sien hierso is ons praat van 'n medium raam, is bietjie laer op die been, maar jy wil nog steeds breedte, diepte en lengte oor die lyf hê. Wat baie mooi in hierdie koe vertel. En dit dra vleis. Die volgende ding wat jy kyk, tipies moet dit 'n vroulike dier wees. 'N vroulike kop, vroulike lyf. Ja, ja. Mooi spene agter. En vroulik moet vroulik wees. Ja, vroulik moet vroulik wees. So sê my gou, hierdie is nou een van jy het nou vir my gesê hierdie is 'n baie mooi, 'n baie goeie voorbeeld van die koeie waarvoor jy wil werk met jou seleksie self. Vertel ons 'n bietjie van die seleksie. Jy het gesê jy teel vleis. Waarvoor selekteer jy spesifiek vir die vroulike diere? En wat kan die mense verwag hierso môre as hulle kyk na rat per maand? Ek wil eintlik begin, paar jaar terug was koeie baie groter as nou. Ja. So die hele beginsel van, ons praat ook fenotipies, is om 'n vroulike dier te teel wat fyner en vrouliker is. Ja. Laar op die been. Ja, ja, ja. Genotipies kyk ons spesifiek na, ons fokus op 'n lae geboortegewig ja. En 'n hoër melkwaarde. So as jy op hierdie spesifieke koeitjie kan kyk, sy is 0.8 op geboortegewig en sy is plus 4 op melk. So dit beteken haar verse behoort jy terug te hou in jou kudde wat melk gaan hê ja. En haar nageslag en gaan geboorte kan skenk op 'n ja, maklike manier. So jy fokus op dit is eintlik die vroulikheid van die dier, ja, nee, die vrugbaarheid van die dier. Ja, fokus twee plekke. Fenotipies, hoe sy lyk, sy moet vroulik, ja, fyn, netjies wees, 'n goeie eier dra. Genotipies, die eienskappe wat jy nie kan sien nie, dit is die geboortegewig ja. En die melkwaarde wat sy gaan oordra. So, as mens julle kan opsom, die vroulike diere wat julle môre hier by die Manso Select veiling hier by Afridome nou het, vooral van jou van Rat Brahmane af, is mens kan sê dat fenotipies en genotipies het julle gefokus op vroulikheid. Ja, vroulikheid, ja. Laag geboortegewig, hoor melkwaarde. En ons trek dit deur. Dis nie nou net deur al drie wat hier so staan, ja. Dit is al die koeie wat hier so môre het. Ja, ja. Daar's hy. En Riaan, laat ek jou ook so vra, dit is nie net môre jy wat hier so by die Manso Select veiling verkoop hier, daar's 4 van julle. Dis reg, ons is 4. Dit is Boesma Natting. Ja. Dit is Johan Karsten van Uppington. Ja. En Cor Loggenberg van Akensiel Brahmane in Sekunda. En dit is nou so, dan ook van jou af, van koppies, ja. Ja, wel ek is nou van koppies ja. Af, ja. So, as ons wat ons nou gepraat het, dit is nie net 'n dier van een area, dit is basies oor die hele land op in verskillende omstandighede. Ja, as ons wil kyk na ek is van koppies af, Spul Brahmane hier is ook van Sekunda af, ander klompie kom van Nigel af. En 'n groot klompie kom van Uppington af. En hulle het baie uiteenlopende areas. Maar dit wys maar weer op die gehardheid van die Brahmane en die aanpasbaarheid. En ons dring dit hier by mekaar. Ek dink elke teeler hierso het maar gebring wat hy dink is die beste op sy plaas om op die veiling te koop. In sy omgewing. Sy omgewing, sy plaas. So hierdie is basies 'n one-stop shop. As jy nie 'n dier hier kan kry wat aanpas by jou op die plaas hier, dan bestaan nie dier. Wel, as ek die mark kyk soos hy nou loop. Ja. Kan 'n ou wat môre hierso vir hom 30 beeste een slag koop met baie klein geld in sy sak huis te loop en 'n goeie kudde begin. En 'n goeie kudde begin. Dis reg. En dit is wat mens wil hê. Dis wat jy wil hê. Daar's Riaan, ek sê vir jou dankie vir jou tyd en sterkte vir môre. Baie dankie Johan. Daar's hy, dit is Farmspace hierso in Afridome by die Manso Select Brahman veiling.
Ons het nou gehoor van Riaan van Praat, Brahmane, vroulikheid, fenotipies en genotipies. As jy môre nie 'n dier kry hierso wat vir jou gaan pas op die plaas nie, hulle diere gebring van die hele land af, dan bestaan die dier nie. Kom maak 'n draai, as jy nie hier kan wees nie, meer kat aan lyn is hierso, gaan daarso, jy kan daar bi, jy kan die lewer uitsending ook kyk hierso op Farmspace môre en dan maak jy seker jy mis hierdie veiling nie. Jy het geen verskoning dan nie. Daar's hy. Dit is Farmspace, maak seker jy kom hier uit Afridome môre 24 Februarie. Ons begin 11:00. Maar maak seker jy kom vroeg uit, kom kyk die diere, hulle is prachtig, die teelers is hierso en hulle is vriendelik. Jy kan met hulle kom praat. Dit is Farmspace, tot volgende keer.